Goeiedag. Weet julle, ek is my 'n voorreg om hier saam met julle tyd te spandeer en as ons oor korttermyn uitreike praat en wat dit vir die gemeente inhou en wat dit vir die leraar inhou, dan kan ek vir julle baie lank besig hou met getuienisse van wat God al gedoen het en hoe hy vooruitgetrek het vir ons. Korttermyn uitreike het 'n integrale deel, moet deel wees van 'n gemeente. Dit verander mense se lewens. Dit verander mense se lewens uitkyk van die sendingkommissie en is dit maar net 'n heilige klomp ouens wat 'n ding dryf wat nie regtig daar is nie of moet wees nie. As ons in die sendingveld gaan en ons sien die impak van 'n korttermyn uitreik en wat dit het op die lidmate wanneer hulle terugkom in die gemeente. Mense, dit kom motiveer 'n gemeente. En ons moet baie deeglik beplan dat ons mense op 'n korttermyn uitreik kan neem. Hulle kan blootstelling gee aan die wêreld daar buitekant, aan wie ons die opdrag van God het om die evangelie te gaan verkondig. Ek wil ook met leraars kom praat. Ek wil vandag vir julle sê, dis noodsaaklik dat jy as leraar of julle leraars op 'n korttermyn sending uitreik gaan. Ek het die voorreg gehad om 2 keer in Afghanistan te wees op 'n korttermyn uitreik. Dit het 'n impak in my lewe gehad. Dit het kom 'n verandering bring wat ek nie vir julle in woorde vanmôre hier kan beskryf nie. Ek het teruggekom, maar ek was nooit weer dieselfde gewees nie. God het iets in my hart gedoen. Mense, en dis die noodsaaklikheid van 'n korttermyn uitreik om terug te kom, om gemotiveerd te wees oor dit wat ons gesien het. Ons kan gaan sit en ons kan huil oor die mense wat ons sien wat God nie ken nie, of ons kan sê, ons kan terugkom en ons kan sê, God het vir ons 'n opdrag gegee en ons sal geen steen onaangeroer laat om by daardie opdrag van God uit te kom, om daardie evangelie van Jesus Christus daar te gaan verkondig nie. Korttermyn uitreike, daar is 2 aspekte of 3 aspekte van dit betrokke. Ons het nodig om mense wat op 'n korttermyn uitreik te gaan, hulle uit te stuur vanuit die gemeente, die Here se seën oor hulle af te bid, dat wanneer hulle gaan, dat hulle sy nabyheid en sy seën sal ervaar en dat daar waar hulle gaan, dat God hulle lippe sal aanraak. Korttermyn uitreike vervang nie 'n sendeling se werk nie. Moet ook nie op 'n korttermyn uitreik 'n sendeling se werk bemoeilik nie. Werk nou saam met 'n sendeling, maar maak 'n verskil daar waar hulle gaan. 'n Korttermyn uitreik se doel is om by die sendeling te gaan staan en sê, hoe kan ons jou help? 'n Korttermyn uitreik is nie 'n kerkgeborgde vakansie soos wat baie mense dink nie. Ons moet gaan met 'n Godgegewe roeping om 'n verskil te gaan maak. Gebed is noodsaaklik vir die wat gaan, om seker te maak dat God gesê het hulle moet gaan. Mense, ons maak te min van gebed. Ons praat, gebed is ons gesprek met God. En ja, en dan wil ek vir julle sê, die terugvoer van 'n korttermyn uitreik terug in 'n gemeente het 'n impak. Dit kom hulle dink dat mense wat nie saam gegaan het nie sê, wow, wat het ons gemis? Mense, dis haalbaar. Baie mense sit in 'n kerkbank en sê, ek kan nie gaan nie, ek sal nie regkom nie. Ek kan vir die getuienisse vanuit my gemeente kom haal waar mense gegaan het wat met veranderde lewens teruggekom het en waar ek as leraar saamgegaan het en gesien het hoe God hulle gebruik het, dat ek stom geslaan is. Dit het 'n impak. Ons moet dit vat en dit gebruik en God kom vertrou om deur 'n korttermyn uitreik 'n impak in ons gemeente te maak. Ek dank die Here vir julle en ek bid die Here se seën oor julle af.